wetenskaplike notasie, vermenigvuldig, deel, optel en aftrek, ander woord vereenvoudig. Ons begin by vermenigvuldig. As hulle vir die som gee 5,2 maal 10 tot die mag 5, maal 7,8 maal 10 tot die mag 7. Nou hierdie is wetenskaplike notasie en daar is in wetenskaplike notasie geskryf. Dis twee getalle. Maar nou, as jy nou mooi gaan kyk, sal jy sien dat hierdie twee getalle gedeel is in twee dele. Hierdie is jou maal, jou gewone getal, jou gewone desimale getal en hierdie pinkekie is jou 10 tot die mag ietsie. Nou, as jy die twee apart gaan skryf nou en jy gaan sê 5,2 maal 7,8 en dan maal 10,5 maal 10,7. Nou raak het nou bietjie makkeliker om hier uit te figure wat jy moet doen. Want in die eerste plek onthou jy, toe jylle exponente gedoen het, as jy een grondtal het, wat diezelfde is, soos hierdie 10, dan tel jy ons nou net jou exponente by mekaar. So dit gaan wees 10 tot die mag, 5 plus 7 is 12. So daar is jy helfte van jou som gedoen. Nou plik jy jou calculator nader en jy sê 5,2 maal 7,8 en jy sal sien, dit is 40,56. Dis moes nou makkelijk. Maar nou, onthou jy jou reël van wetenskaplike notasie. Jou komma moet na die eerste natuurlike getal wees. Hy moet hier sit. En nou sit die kommaatjie daar. Nou, jy gaan nou bietjie moet dink. Onthou nou jou wetenskaplike notasie is amper daar, hy is klaar in die regte vorm geskryf, hy is al klaar ietsie maal 10 tot die mag ietsie. So jy gaan nou kyk, wat moet ek doen met hierdie komma, ek gaan hom nou in die linker richting stuur. Maar as jy nou die getal links stuur, moet jy nou 'n bietjie gaan dink wat jy gedoen het. Hy het links gegaan, so hierdie oukie moet 1 meer word. Goed, so ek skryf om 4,056 maal 10 tot die mag 13. Dit is bietjie logika, mense. As jy hom hierdie kant toe skuif, dan word dit mos al hoe meer skuwe. Onthou, van oorspronklik af, hoe meer jy hom skuif, hoe meer word hierdie 1. Volgende is deel. As jy deel met 2 wetenskaplike notasie getalle, dan skryf jy hulle soos gewoonlik boop mekaar as in breekvorm. Nou vat jy die eerste deel van die wetenskaplike notasie, 7,13 en 3,1, en jy deel die 2. En jy sal sien, dit is 2,3. Gebruik jy sakrekenaar, mense, nie skaam wees vir die ding nie. Dan, as jy die 10 tot die mag 7 en 10 tot die mag 3 moet deel, onthou, as jy met getalle met die exponent deel, en jou grondtal is dieselfde, dan hou jy jou grondtal, en jy trek die twee exponente van mekaar af. En 7 minus 3 is 4. En hy is reeds in wetenskaplike notasie, dan los jy hom net so. As jy moet optel of aftrek, is die makkelijkste manier om dit te doen, om hierdie goedkies te gaan uitskryf in hulle decimale notasie. Nou 3,6 maal 10 tot die mag 6 is 3,6 met 5 nulle, en 5,2 maal 10 tot die mag 5 is 5,2 met 4 nulle. As jy die tweekies van mekaar aftrek, gaan jy kry 3,08 en 4 nulle. Nou, jy kan dit nie so aanbied as 'n antwoord nie, want onthou, hulle het vir jou hierdie som in wetenskaplike notasie gegee. So jy moet die antwoord ook in wetenskaplike notasie gee. En dit sal dan wees 3,08 maal 10 tot die mag 6. Is as hierdie som 'n plus was daar, dan sal jy natuurlik nou net hier moes optel.